Ons het gekyk na die chaos wat heers in hierdie wêreld. En hoe verwoestend dit kan wees en hoe uiteindelik die dood die grootste chaos veroorsaak in ons lewens. En ons het probeer verstaan wat is die dood? En die Bybel leer vir ons die dood is 'n toestand van slaap. 'n Toestand waar die siel slaap, het word genoem die sieleslaap. Dit is nie 'n toestand waar 'n siel ergens verder gaan voortleef nie. Dit is 'n toestand van bewusteloosheid waar 'n mens in 'n slaap ingaan en jy rus totdat Jesus weer kom. En ons wil vandag vanmiddag bietjie verder delf in daai belofte van Jesus wat weer kom. En hierdie onderwerp spreek elke keer wat ek dit studeer, wat ek daaroor lees, wat ek dit aanbied, spreek dit net opnuut tot my hart. En miskien is dit omdat ek al seer en lyding en frustrasie en probleme en chaos beleef het, dat ek kan uitsien na 'n dag wanneer dit nie meer so sal wees nie. Jesus gee die mees opwindendste belofte vir sy disippels. En as 'n jong seun was ek ernstig gedrul deur my ma om hierdie belofte uit my kop uit te leer. En vandag verstaan ek hoekom. Want dit is so betekenisvol. En Jesus sê in Johannes 14 vers 1-3, laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God en glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. En as dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle 'n plek voor te berei. En as ek gegaan het en vir julle 'n plek voorberei het, kom ek weer. Daar's die belofte. Kom ek weer. En ek sal julle na my toe neem sodat julle ook kan wees waar ek is. Wat 'n kragtige belofte wat Jesus sy disippels mee los. Johannes 13, 14, 15, 16, 17 is Jesus se slottoneel. Daar in die bovertrek waar hy die laaste oomblikke saam met sy disippels deurbring. Hy was hulle voete, hy gee vir hulle hierdie slotpreek, hy bid vir hulle. Maar deel van daai bespreking wat hy met hulle het is, ek gaan weggaan, maar ek kom weer terug. Ek sal weer terugkom. Paulus verwag ook Jesus. Hy skryf aan Titus skryf hy, terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag van die groote God en ons verlosser Jesus Christus. Paulus verwag ook daardie wederkoms. Hy skryf 2 Timoteus, die laaste boek wat Paulus skryf voordat hy ter dood veroordeel word en uiteindelik die doodstraf in Rome kry. Skryf hy hierdie woorde, hy sê ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop voleindig, ek het die geloof behou. My bediening hier op aarde is klaar, verder is vir my weggelê die kroon van die geregtigheid wat die Here, die regverdige regter, my in die dag sal gee. En nie aan my alleen nie, maar aan almal wat sy verskyning liefgehad het. Paulus wag vir daardie dag, wat Jesus kom, en hy die kroon van die geregtigheid gaan ontvang. Hy onthou daardie belofte wat Jesus gemaak het vir die disipelgroep, wat aan hom oorgedra is, en wat vir die vroeë kerk gepredik is, dat Jesus weer terugkom. Maar Jesus het ook geweet, dat Satan hierdie wederkoms van hom, hierdie koms van hom, wanneer hy terugkom om sy kinders te kom haal, dat Satan baie valsheid sal versprei oor hierdie koms. En daarom, wanneer hy met sy disippels in Matteus 24 praat, oor hierdie laaste dae voor sy koms vir die tweede keer, maak hy seker dat hulle weet, dat hulle op hulle hoede moet wees. In Matteus 24 vers 24 sê hy, daar sal valse Christusse en valse profete opstaan, en hulle sal groot wonders, tekens en wonders doen. Hy sê vir die disippels, wees op julle hoede, terwyl julle voorberei vir my om te kom. Wees verseker dat Satan ook baie valsheid op hierdie aarde sal laat plaasvind en dat dit sal kom met tekens en wonders en mense sal verstom staan oor die bronne van hierdie leringe en mense sal dit navolg want dit sal aanloklik lyk.
Daar's tekens en wonders wat dit ondersteun, maar dis vals. En dis vind ons dat Jesus sy eindtyd kinders waarsku, dat daar sal bedrieërs wees, wat deur Satan gelei is om valsheid te verkondig. En baie keer is hierdie mense wat valse leringe verkondig, nie self die mense eers met valse motiewe of bose motiewe nie. Dis hoe hulle geleer is. Maar die feit bly staan, valsheid kom van Satan af, ongeag die motief waarmee jy dit oordra. As dit nie Bybels is nie, dan is dit deel van die leuen. En jou hartsmotief vir dit kan baie mooi wees. En ek het al goeie vriende gemaak wat sekere dinge glo en verkondig, wat dalk nie in lyn is met God se woord nie. En hulle is mooi mense, en ek is lief vir hulle. Maar dit verander nie aan die feit dat dit wat hulle vertel vir mense nie die waarheid is nie, ongeag die motief waarmee dit gedoen word. En Jesus waarsku, hy sê daar sal baie bedrieërs, daar sal baie bedrieëry wees, daar sal baie valse leringe wees. En daarom wanneer ons wil weet hoe gaan die koms van Jesus regtig wees, moet ons nie luister na ons gunsteling predikers of na die mense wat met hierdie tekens en wonders ons aandag trek nie. Om werklik te weet wat is die waarheid oor Jesus se koms, moet ons na die Bybel toe gaan en die Bybel alleen bestudeer. En dit help nie, jy luister net na wat ek vandag hier aanbied nie, want soos wat jy in die banke sit, het jy geen bewys dat ek nie deel is van die valse Christusse en leraars en profete nie. Die enigste ware bewys van waarheid is wat die Bybel leer. Dis al wat ons kan vertrou. En daarom is dit nodig dat wanneer hierdie lesing saam met my deurgaan, en dalk as jy dit aanlyn kyk, om jou eie Bybel te vat, en te sê, maar ek moet bestudeer wat God se woord oor hierdie onderwerp sê. Ek moet dit vir myself bestudeer. Jesus sê, as hulle vir julle sê, kyk, hy's in die woestyn, moenie soontoe uitgaan nie. Of kyk, hy's in die binnekamer, moet dit nie glo nie. Jesus sê, ons moenie deur valsheid mislei word. Wanneer daar hierdie stories kom oor die wederkoms nie. Ons moenie val vir mense wat weergawes van sy koms gee, wat nie in lyn is met wat sy woord leer nie. Want daardie valse Christusse en profete sal, as dit moontlik is, selfs die uitverkorenes mislei. Wat maak dit onmoontlik om mislei te word? Die enigste manier hoe jy kan keer om nie mislei te word nie, is om die waarheid te ken, die ware weergawe van die verhaal. As jy nie die ware weergawe ken nie, dan kan jy maklik enigiets glo oor daardie onderwerp of verhaal wat enigiemand vir jou sê. Maar as jy self die ondersoek gedoen het en die waarheid ontdek het en jy het die ware weergawe van die verhaal self gelees, dan is jy gevrywaar teen misleiding. Die waarheid is wat jou vrymaak van misleiding. Die Bybel is werklik ons enigste veilige gids. Daar's niks en niemand anders wat jy en ek vandag kan vertrou as bron van waarheid nie, behalwe God se woord nie. So wat sê die Bybel dan oor die wederkoms? Wat sê die Bybel oor Jesus wat weerkom? Hy het die belofte gemaak, gaan om vir julle 'n plek voor te berei, as ek gegaan het, kom ek weer. Ek sê julle vat daar waar ek is. Maar wat leer die Bybel vir ons oor daardie koms? Want soos ek begin het deur te sê, daar is baie valse teorieë wat rondgaan oor hoe dit gaan wees wanneer Jesus kom. Eerstens leer die Bybel vir ons dat dit 'n sigbare koms sal wees. Almal sal dit sien. Ons lees Matteus 24 vers 27 sê Jesus, soos die weerlig uit die ooste slaan en tot in die weste skyn, so sal ook die koms van die Seun van die mens wees. Met
Ander woorde, jy al gesien as weerlig slaan, dit verlig die hele area waar jy ten minste is. Jesus sê, die koms van die seun van die mens, die koms van Jesus, sal soos die weerlig wees, wat die hemelruim verlig. Dit sal sigbaar wees. Hy sê in Openbaring 1 vers 7, kyk, hy kom met die wolke, en elke oog sal hom sien. Enige ander koms van Jesus wat iemand predik, wat sê, sekere groep mense sal hom sien, of net sekeres sal in die geheim 'n ontmoeting met hom hê. Dit is nie in lyn met wat die Bybel leer nie. Die Bybel leer, wanneer Jesus met die wolke kom, sal elke oog hom sien. Daar sal niemand wees wat op hierdie aarde leef wat hom nie sien nie. Matteus 24 vers 30 sê, dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn, en dan sal al die stamme van die aarde rou bedryf, en die seun van die mens sien kom op die wolke van die hemel met groot krag en heerlikheid. Jesus kom sigbaar terug. Dit is wat die Bybel leer. En enigiets anders wat geleer word, is nie in lyn met wat God se woord sê nie. Tweedens sê dit sal 'n dramatiese, hoorbare koms wees. Mense sal dit hoor gebeur. Dit sal nie net iets wees wat iemand toevallig raak sien nie, dit sal 'n baie dramatiese gebeurtenis wees. Openbaring 16 vers 18 tot 20 praat oor hierdie wederkomsgebeurtenis, en dit sê daar het stemme gekom en donderslae en bliksemstrale, en daar het 'n groot aardbewing gekom, soos daar nog nooit was vandat die mense op aarde was nie. En alle eilande het gevlug en die berge is nie meer gevind nie. Hierdie is 'n dramatiese gebeurtenis. Dis 'n ongelooflike groot gebeurtenis wat hier op aarde plaasvind. Dit is die grootste gebeurtenis wat hierdie aarde nog ooit beleef het. Is hierdie beskrywing. Berge wat wegsink, eilande wat vlug. Dit is so dramaties dat dit onmoontlik is vir enige iemand om te leef en dit te mis. Dit beïnvloed die hele wêreld. En dan lees ons dat daardie aardbewing, daardie gebeurtenis, daardie donderslae, daardie klank wat kom saam met die wederkoms, is inderwaarheid die stem van God self, wat die dooies sal opwek. 1 Tessalonisense 4 vers 16, die Here self sal van die hemel neerdal, met die geroep, met die stem van 'n aartsengel, en met die geklank, met die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daar's 'n beskrywing wat Paulus gee, van wat die geluid is, die dag wanneer Jesus kom. Ja, vir die wat verlore is, vir die wat rou gaan bedryf, vir die wat gaan wegvlug, soos ons nou gaan sien, gaan dit net soos donderslae en weerlig klink, maar vir die wat in Christus gesterf het, vir die wat in Christus leef, sal dit die stem van Jesus wees, wat hulle hoor. Kan jy sien dat hierdie koms, wat die Bybel beskryf, nie moontlik is vir Satan om na te maak nie. Dat Satan allerhande valsheid kan voor in dag bring, allerhande tekens en wonders kan doen, maar hierdie dramatiese gebeurtenis is nie iets wat hy kan namaak nie. Dit is net iets wat Jesus self kan wees. Ons lees dat ons sal saam met hulle wat opgewek is, in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet. En op hierdie manier, so, sal ons altyd by die Here wees. Die wederkoms van Jesus sal 'n gelukkige herontmoeting wees van vriende en familie. Mense wat mekaar verloor het hier op aarde. Mense wat gaan rus het, mense wat mekaar dalk nooit weer gesien het hier op aarde nie. Maar dit sal daardie gelukkige herontmoeting wees. En Paulus skryf daarvan, ons het dit vroeër vandag ook gelees, in 1 Korintiërs 15 vers 51 tot 53. Kyk, ek deel julle 'n verborgenheid mee, 'n tipe van 'n geheim. Ek deel julle iets mee wat nie almal weet nie. Ons sal nie almal ontslaap nie. So daar gaan Christene wees wat lewe die dag wanneer Jesus kom. Daar sal mense wees wat vir God lewe wanneer Jesus kom. En miskien is dit jy en ek. Ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ongeag of ons ontslaap of nie, ons sal wel almal verander word.
in 'n oogwink, in 'n oomblik, in 'n oogwink, by die laaste bassein, daar's weer die geluid. Want die bassein sal weer klink, en die dode sal onverganklik opgewek word, en ons sal verander word. Want hierdie verganklike, hierdie liggaam wat besig is om al hoe swakker en swakker te word, soos tyd aangaan, hierdie verganklike moet met onverganklikheid beklee word. Hierdie sterflike moet met onsterflikheid beklee word. Sien, selfs Paulus het geweet dat daardie liggaam van hom ondergeskik is aan die dood en siekte en afbreeking van hierdie wêreld. Hy skryf, hy sê, ek sien uit, ek verwag Jesus my verlosser, ek verwag die Here Jesus Christus, maar ek verwag nie net dat hy kom nie, ek verwag ook dat hy hierdie vernederde liggaam van gedaante sal verander, om gelyk te wees aan sy verheerlikte liggaam. Dis waarvan ons nou gepraat het. Paulus sê, Jesus kom terug, hy kom met 'n verheerlikte liggaam terug, die een waarmee hy opgestaan het, en ek verwag Jesus my verlosser, maar ek verwag ook dat hy vir my 'n nuwe liggaam gaan gee. Wat 'n belofte. Maar wie is Jesus wat terugkom? Die Bybel leer vir ons baie oor die Jesus wat hier op aarde geleef het, die Jesus wat die wonderwerke gedoen het, die Jesus wat genesings gedoen het, die Jesus wat aan die kruis gesterf het. Wie is die Jesus wat terugkom? Handelinge 1 vers 10 tot 11, toe hulle nog stip na die hemel kyk, terwyl hy weggaan, staan daar 2 manne in wit klere by hulle, en sê, Galileese manne, waarom staan en kyk julle na die hemel? Hierdie Jesus, dieselfde Jesus wat hier by julle op aarde was, wat van julle weggeneem is in die hemel, sal net so kom, soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Dieselfde Jesus, dieselfde Jesus waarvan jy en ek lees in die Bybel, dieselfde Jesus vir wie ons liefraak, dieselfde Jesus wat tot ons harte spreek, wat die verlossingsboodskap in ons harte lewendig en wakker maak. Dis daardie Jesus wat weer sal terugkom. Dis dieselfde Jesus waarvan Matteus en Markus, Lukas en Johannes skryf. Dis dieselfde Jesus van wie die Ou Testamentiese profete geskryf het. Dis dieselfde Jesus van wie die apostels in die Nuwe Testament praat. Dis hy wat terugkom. En derdens, het sal sigbaar wees, het sal duidelik hoorbaar wees, en dit sal glorieryk wees. Dit sal die glorierykste gebeurtenis wees wat hierdie aarde nog ooit tref. Want hierdie selfde Jesus, wanneer hy weer kom hy nie as 'n hulpelose swak babietjie, gebore uit 'n menslike familie uit nie. Wanneer hierdie Jesus weer kom, dan kom die Seun van die mens in sy heerlikheid met al die heilige engele saam met hom. Hierdie is 'n groot, heerlike gebeurtenis. Dit is 'n glorieryke gebeurtenis wat op hierdie aarde plaasvind. Die glorierykste gebeurtenis wat nog ooit hierdie aarde gesien het. Wanneer die Seun van die mens met al die heilige engele se heerlikheid saam met hom kom. Dit het 1 engel gekos om die Romeinse soldate te laat neerval in amper 'n doodse toestand. Hoe groot sal die heerlikheid wees van al die ontelbare hoeveelheid engele wat saam met Jesus kom? Hoe groot sal sy eie heerlikheid as God self wees wat kom om sy kinders te kom haal? Wat 'n dag om na uit te sien. Dat ons Jesus gaan sien kom, dat ons hom gaan hoor kom, dat dit hierdie ongelooflike glorieryke gebeurtenis gaan wees. En dan kom die vraag, maar wat van hulle wat nie gered is nie? Wat van hulle wat Jesus Christus nooit aangeneem het as hulle verlosser nie? Wat die geleentheid gehad het om Jesus aan te neem, maar wat dit verwerp het? Wat gaan van hulle word op daardie dag? Openbaring 6 vers 14 tot 17 sê, die hemele het weggewyk, soos 'n boek wat toegerol word. Al die berge en eilande is uit hulle plek versit. Hier's weer daardie dramatiese gebeurtenis, daardie ongelooflike aardbewing
En die konings van die aarde, en die grootes, en die rykes, en die owerstes oor 1000, en die magtiges, en die slawe, en die vrymense, het hulle gaan wegsteek in spilonke en in rotse van berge, en hulle het vir die berge en die rotse gesê, val op ons, bedek ons, vir die aangesig van hom, wat op die troon sit, en vir die toren van die lam. So ongelooflik, soos wat daardie dag is vir die wat in Jesus Christus is, so glorieryk en pragtig en ongelooflik beeldskoon die wederkoms oomblik is vir hulle wat in Christus gevind word, net so dramaties, traumaties sal dit wees vir hulle wat Jesus nie aangeneem het nie. Want die groot dag van sy toorn het gekom. En wie kan bestaan in God se teenwoordigheid? Ek wil vir julle sê, daar's 'n groep mense wat kan bestaan in God se teenwoordigheid. En dit is hulle wat sy verlossingswerk aan die kruis aangeneem het en hulle eie gemaak het. Hulle kan bly staan op daardie dag, maar die wat dit verwerp het, sal smeek, berge val op ons. Want die gebeurtenis is te groot en te glorieryk. En ek wil vandag vir julle sê, daar is niks meer belangrik op hierdie aarde. Geen skatte, geen rykdom, geen eiendom, niks wat jy besit, geen besittings, maak nie saak hoeveel geld jy in die bank het nie, maak nie saak wat jy hier op aarde het, waarin jy, wat jy aan vasklou nie, daar's niks wat so belangrik is, wat kan enigsins eers opweeg, teen die belofte, wat jy en ek kan kry, wanneer Jesus weer kom nie. Daar's niks wat meer saak maak, as die feit dat hy ons wil kom haal, en hy vra ons net om hom aan te neem, sodat ons saam met hom kan gaan. Kolossense 3 vers 2 sê, bedink die dinge wat daarbo is, nie wat hier op aarde is nie. Ja, ons werk, ons leef ons lewens en ons werk en ons doen partykeer goed wat vir ons lekker is en ons probeer spaar en ons bou daarvan om voertuie te ry waarvan ons hou en huise te bly met mooi meubels en ja, daai goed het alles 'n plek in ons lewens. Maar niks van daai goed is belangriker as om Jesus Christus ons verlosser te hê nie. Dis wat saak maak. Jy en ek kan vandag besluit. En daar kom 'n dag wanneer die skaduwees van hierdie wêreld sal verdwyn. En ons lees van daardie dag in Openbaring 19 vers 16, hy dra op sy kleed en op sy heup die naam wat geskrywe is, die koning van die konings, die Here van die Here. Hy's die groot verlosser wat sy kinders kom haal in die groot oorlog wat hier op aarde gewoed het, die groot stryd, kom uiteindelik tot einde vir sy kinders. Uiteindelik is daar die oorlog waarin jy en ek eintlik maar slagoffers van is, op 'n einde. Ons sal nooit weer 'n slagoffer wees van dit wat Satan vir ons beplan het nie. En die vraag is jy en ek gereed vir Jesus om te kom? En daardie vraag word nie geantwoord met die antwoord van, ek moet nog hierdie regmaak in my lewe, en ek moet nog hierdie regmaak in my lewe, en ek moet nog hierdie verander nie. Die antwoord op die vraag, is jy gereed vir Jesus om te kom, lê eenvoudig in die eenvoudige antwoord, het jy Jesus Christus as jou verlosser aangeneem? Aanvaar jy sy kruisdood in die plek van jou dood? Dis die mees eenvoudigste vorm van Jesus aanneem. En daarna begin hy in ons lewens werk, en daarna begin hy ons verander, en daarna begin hy vir ons wys, wat is die dinge wat ons moet aanpas in ons lewens. Maar om gereed te wees vir Jesus om te kom, is so eenvoudig, soos om hom aan te neem as jou verlosser, wat in jou plek gesterf het. Jesaja, die Ou Testamentiese profeet, roep al uit, kyk, dis ons God op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos.
Matteus gee Jesus die uitnodiging, kom julle geseëndes van my Vader, beerf die koninkryk wat vir julle berei is, van die grondlegging van die wêreld af. Jesus roep jou en my, om deel te wees van sy koninkryk. Hy wil ons kom haal. Maar die wederkomsoomblik is eintlik net die begin van hierdie ewige lewe saam met Jesus verhaal. Dis eintlik net die wegspringplek daarvan. Want jy sien, die Bybel gaan verder en vertel vir ons van iets anders. Die Bybel vertel vir ons van iemand wat 1000 jaar vakansie vat. Nou, vakansie oor die algemeen het 'n goeie klank vir meeste van ons. Ek sit eendag so in 'n seminaar en 'n klomp predikante sit so by mekaar en daar word nou gevra, waarvoor is jy aangelê? En party ouens is aangelê vir prediking en ander is aangelê vir die ding en daai ding, en hulle kom by my en ek sê, ek dink ek is aangelê vir vakansie. Dis wat ek die beste kan doen. Maar as iemand wat 1000 jaar vakansie gaan moet hou. Nou gaan ek nie vra dat julle julle hande moet opsteek nie. Maar as hier iemand is wat 'n werkolus is. Ja, kom ek sê nie wat ek wou sê nie. As hier iemand is wat 'n werkolus is vakansie 'n frustrerende ding om te beleef. Mense wat verslaaf is aan werk, wat werkoliste is, hulle hou nie van vakansie hou nie. Hulle gaan op vakansie en na 'n paar dae dan is hulle reg om huis toe te gaan. En weet jy wat? Hier is 'n werkolus op aarde besig. En kyk, ons kan van die duiwel baie dinge sê. Ons kan nie sê dat hy lui is nie. En ons kan net in ons eie lewens nou kyk. Hoe besig Satan in ons lewens is, hoeveel verwoesting hy hier op aarde saai, hoeveel seer hy al in ons eie lewe bewerk het. Hy is 'n besige ou, en dan lees ons, ek het 'n engel uit die hemel sien neerdal met die sleutel van die afgrond en 'n groot ketting in sy hand, en hy het die draak gegryp, die ou slang wat duiwel en Satan is, en hy het hom 1000 jaar lank gebind. En so word die Satan 1000 jaar gebind, 'n werksverslaafde. Een wat nie ophou met wat hy wil doen nie. Ons sal nou gou sien, wat is hierdie verbintenis of hierdie ketting waarmee hy gebind word. Openbaring 12 vers 7 tot 9 identifiseer die begin van hierdie duiwel, hierdie Satan. Daar het oorlog in die hemel gekom. En die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word duiwel en Satan. En hy het die hele wêreld verlei, en hy is neergewerp op die aarde, en sy engele is saam met hom. So ons het hierdie neerwerping van Satan hier op aarde, en ons dra almal die gevolge van hom al vir duisende jare, dra die wêreld die gevolge van sy verwoesting, en dan leer ons, daar kom 'n oomblik wat hy gebind word. Terwyl Satan die skepper is van alles wat boos en sleg is daar Jesus Christus. En hy het bewys dat hy die oorwinnaar oor die dood is. En daarom weet Satan dat sy tyd min is. En Petrus waarsku ons, wees nugter en waaksaam, julle teenstander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Hy weet sy tyd is min hier op aarde. Hy weet die dood is oorwin. Hy weet sy grootste stuk gereedskap wat hy teen die mens gehad het nie meer die krag wat hy gedink het nie. Ons het gelees hoe Jesus die dood oorwin met die geroep van die stem van 'n aartsengel. Ons het vroeër vandag gekyk na hierdie teks. Daar kom 'n uur wanneer almal wat in die grafte is, sy stem sal hoor en uitgaan. Daar's 'n wederkomsoomblik. En dan gaan die teks verder, die wat uitgaan uit die grafte uit, daar is van hulle wat goed gedoen het, en hulle gaan uit tot die opstanding van die lewe, en daar's die wat kwaad gedoen het, en hulle gaan uit tot die opstanding van veroordeling. En salig en heilig, Openbaring 20 vers 6,
is die wat deel het aan die eerste opstanding. Wat is die eerste opstanding? Die opstanding van die lewe. Die opstanding van die wat goed gedoen het. Wat se goed gedoen het? Goed gedoen het deur Jesus Christus aan te neem. Hulle kry die saligheid van daardie eerste opstanding. Ons lees van daardie eerste opstanding in 1 Tessalonisense 4 vers 16. Die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Dis die wederkomsopstanding. Maar as daar 'n wederkomsopstanding is, dan beteken dit ook, of as daar 'n eerste opstanding is, en die Bybel praat van 'n eerste opstanding, dan beteken dit ook dat daar 'n daaropvolgende opstanding moet wees. Die Bybel kan nie praat van 'n eerste opstanding en dis die enigste opstanding nie. Daar moet 'n tweede opstanding dan wees. En Jesus praat van daardie tweede opstanding, wanneer hy sê, dat daar die wat kwaad gedoen het, opstaan tot die veroordeling. So die eerste opstanding, die opstanding van die ewige lewe, die opstanding van die wat in Christus gesterf het, dis die opstanding wat ons by die wederkoms beleef. Nou kom ons kyk, ons het nou gesien dat daar 1000 jaar is wat genoem word in die Bybel. En ons het gesien dat daar 'n wederkoms plaasvind. So kom ons kyk ons gaan hierdie ding nou stuk vir stuk begin hierdie puzzle, hierdie legkaart gaan ons in mekaar begin sit. As dit nou so 'n bietjie de mekaar klink, volg my net, bly saam met my. Ons sien met die wederkoms gebeur twee dinge. Eerste ene is, die lewende regverdiges, die wat leef en in Jesus Christus is, hom aangeneem het as hulle verlosser, hulle gaan saam met Jesus. Maar daar's 'n tweede ding wat gebeur, en dit is dat Jesus die dooies opwek van die wat in hom gesterf het. Sy kinders wat in die graf rus, word opgewek, hulle gaan ook saam met Jesus. En wat gebeur met hulle? Wanneer hierdie 1000 jaar wegspring met die wederkoms. Wat gebeur met hulle? Hulle sal priesters van God wees en van Christus en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lang. Nou wat doen 'n koning? 'n Koning vel oordeel. Openbaring 20 vers 4, daar's trone gegee en hulle het daarop gaan sit en aan hulle is die oordeel gegee. Wag, hoe maak hierdie sin? Die wat hier opgewek word, die wat hier lewe, die wat saam met Christus hemel toe gaan, hier lees ons, hulle kry koningskap en hulle word op trone gesit en die oordeel word vir hulle gegee. En asof dit nie genoeg is wat Openbaring sê, nie kom Paulus in 1 Korintiërs en hy sê, weet julle nie dat die heiliges die wêreld sal oordeel nie? Weet julle nie dat ons engele sal oordeel nie? En dit is so al 'n vreemde gedagte vir baie van ons, is dat met ander woorde, ons moet dan oordeel, is dit nie God se werk om te oordeel nie? Die 1000 jaar is juis daar, sodat jy en ek die geleentheid kan hê, om die oordeel wat God gevel het, te bevestig. Is dalk moontlik dat jy en ek onsself daarbo in die hemel bevind, en 'n geliefde wat jy verwag het, daar moet wees, nie daar vind nie. Is dalk moontlik dat jy en ek na die wederkoms onsself in die hemel bevind, en hier loop jy iemand raak wat jou groot onreg aangedoen het hier op aarde. En jy vra die vraag, hoe het hy hier gekom? En die Bybel leer dat God se kinders in daardie 1000 jaar periode 'n geleentheid gaan hê om God se oordeel te bevestig. Om te sien dat God werklik reg en regverdig en liefdevol geoordeel het. En weet jy, ek is oortuig dat die dag as ek in die hemel kom, daar 3 verrassings gaan wees. En die eerste verrassing is, daar gaan mense wees wat ek geglo het daar nie moet wees nie. Dit gaan 'n verrassing vir my wees. En die tweede verrassing is, daar gaan mense nie wees nie, wat ek oortuig het daar moet wees. En die derde verrassing vir my gaan wees dat ek daar is. Maar dit is net deur God se genade.
dat ek dit sou kon maak tot daar. Jy en ek sal die geleentheid hê om te sien wat die redes was vir God se oordeel. En daarom, sê 1 Korintiërs 4 vers 5, daarom moet julle nie voor die tyd oordeel nie. Voordat die Here kom, wat die verborgeninge van die duisternis in die lig sal bring en die bedoeling van die harte openbaar sal maak nie. Dan sal elkeen lof van God ontvang. Daar kom 'n tyd wanneer jy en ek, as ons kinders van God is, die geleentheid sal hê om die oordeel te bevestig, maar voor dan het jy en ek nie 'n plek om mekaar te veroordeel nie. Want ons weet nie wat in mense se harte aangaan nie. Dis slegs God wat dit weet. En daarom sê God, julle moenie nou oordeel nie, julle moenie voor die tyd oordeel nie. Die Here sal nog die verborgenheid van mense se harte openbaar maak, en dit gebeur in daardie 1000 jaar, wanneer almal die geleentheid kry om te sien hoe God geoordeel het, en hoekom hy geoordeel het. En wat sal ons reaksie wees, wanneer ons klaar is, en gesien het, dat God geoordeel het, soos hy gedoen het. Openbaring 16 vers 7 sê, ek het 'n ander engel uit die altaar hoor sê, ja, Here God, almagtig, waaragtig en regverdig is u oordeele. En dit sal ons uitroep wees, Here, u oordeele was regverdig, u oordeele was reg. Ons sien dit nou. So in hierdie 1000 jaar, is die regverdiges saam met God in die hemel, en die regverdiges neem aan die oordeel deel. Maar wat gebeur met die goddelose tydens hierdie tydperk? Openbaring 6 vers 15 tot 17, as jy dit gelees, hulle self weggesteek in spelonke in die rotse van die berge, vir die berge en die rotse gesê, val op ons, verberg ons vir die aangesig van hom, wat op die troon sit, en vir die toren van die lam, want die groot dag van sy toren het gekom, en wie kan bestaan? Hulle vra die berge om op hulle te val, die wat Jesus nie aangeneem het nie. Jeremia skryf oor hulle en sê, die wat deur die Here verslaan is, sal die dag lê, van die een einde van die aarde tot die ander einde van die aarde, en hulle sal nie beklaag of versamel of begrawe word nie. Wanneer Jesus kom, sal sy glorie, en dit is hoekom daar die uitroep gaan kom, wie kan bly staan voor die aangesig van God? Sal die wat Jesus verwerp het, uiteindelik nie verder kan bly bestaan, wanneer hy in al sy glorie na hierdie wêreld terugkeer nie. Sondaars wat nie bekleed is met Jesus se geregtigheid nie, kan nie in sy heilige teenwoordigheid bly staan nie. Dit is slegs die wat Jesus Christus se regverdigheid aangeneem het, hulle sin gemaak het, vir hulle self aangetrek het, sy verlossingswerk aangeneem het. Dis hulle wat voor God kan bly staan op daardie dag, maar die wat dit verwerp het, sal sterf. En hulle sterf die dood, die eerste dood, die dood van hierdie aarde. Nou wat van die wat al reeds gesterf het, wat Jesus nie aangeneem het nie? Hulle bly in die graf. Hulle weet nie eers die wederkoms het plaasgevind nie. So die goddeloses wat bly leef, hulle sterf op daai oomblik van die wederkoms. Die goddeloses of die sondaars of die wat Jesus nie aangeneem het nie, wat dood is, hulle bly dood. Is dit dan al klaar die einde van sonde? Is dit klaar? Is dit nou maar die verhaal? Maar dit kan nie wees nie. Want daar's 'n eerste opstanding. Wat beteken, daar moet nog ergens 'n tweede opstanding plaasvind. Dit kan nie net, hier by die eerste opstanding is al die goddeloses dood, die wat Jesus nie aangeneem het nie is dood, en dis die einde van die verhaal nie. Want nêrens was daar nog 'n tweede opstanding tot nou toe nie. En ons lees daarvan in Openbaring 20 vers 5, en die ander dode het nie herlewe, totdat die 1000 jaar voleindig was nie. Wie is die ander dode? Dis die dode wat die goddeloses, die wat Christus verwerp het, wat gesterf het, voor die wederkoms en by die wederkoms. Hulle herlewe nie, tot die 1000 jaar klaar is nie. So kom ons kyk. Daar's hierdie groepe, daar's die regverdiges,
wat saam met Christus in die hemel is, en daar's die goddeloses, wat gesterf het en vir 1000 jaar dood is. Regverdiges neem aan die oordeel deel, dis wat die Bybel leer, en die goddeloses is almal dood hier op aarde. Jeremia sê, ek het na die aarde gekyk, en dit was woes en leeg. En ook na die hemel, en sy lig was nie daar nie. En ek het na die berge gekyk, en hulle het gebewe, en die heuwels het geskit, en ek het gekyk, en daar was geen mens nie. En al die voëls van die hemel het weggevlieg. En ek het gekyk na die land van tuine, was 'n woestyn, en al sy stede was afgebreek voor die Here, voor sy toorngloed. Hierdie wêreld word werklik 'n plek van absolute verlatenheid. Hier's niemand wat hier bly leef nie. God se kinders is in die hemel. Die wat Jesus nie aangeneem het nie, is dood. En dan sê die Bybel, en ek het 'n engel uit die hemel sien neerdal met die sleutel van die afgrond en 'n groot ketting in sy hand. En hy het die draak gegryp, die ou slang wat die duiwel en die Satan is, en hy het hom gebind die 1000 jaar lank. So wat beteken dit dat Satan 1000 jaar gebind is? Wel, dis daai 1000 jaar vakansie waarvan ek praat. Dis 'n simboliese visioen, maar dis nie 'n lekker vakansie nie, want as jy 'n werkolus is, wil jy nie 1000 jaar vakansie hou nie. En Satan word vir 1000 jaar in hierdie simboliese visioen gebind op 'n aarde wat woes en leeg is, amper soos voor die skepping, toe die aarde woes en leeg was. En hierdie vasgekettingheid van Satan beteken inderwaarheid dat Satan vir 1000 jaar lank niks het om te doen nie. Daar's niemand wat Satan kan verlei nie, daar's niemand wat hy kan mislei nie, daar's geen mense wat hy kan versoek om teen God op te tree nie, daar's niemand wat hy kan seermaak nie, daar's niemand in wie se lewe hy chaos in kan bring nie, daar's niemand hier op aarde wat Satan sy natuur op kan gaan uitoefen nie. Satan is alleen, natuurlik saam met sy demoniese magte. Maar daar's geen mense hier op aarde nie. Die regverdiges is by God in die hemel. Die goddeloses is almal dood. Satan is alleen, hy is gebind 1000 jaar lank. Dis die ketting waarmee Satan gebind word. En ek, Johannes, die heilige stad, die nuwe Jerusalem, sien neerdal van God uit die hemel. Dis die volgende groot oomblik van hierdie wêreld. Na daardie 1000 jaar verloop het, is die volgende groot gebeurtenis, dat die heilige stad, die nuwe Jerusalem, neerdal van God af uit die hemel uit. En hierdie stad word beskryf as hierdie ongelooflike groot plek, 2220 kilometer in kilometers hoog en breed en lank. En dit is 'n verskriklike groot plek. Sien, jy en ek kan nog in ons verwysingsraamwerk dink van iets wat 2200 kilometer lank is. Maar hoog, 2200 kilometer hoog, is baie, baie groot. Dis iets wat ons nie kan verstaan in ons denke nie. Dis ver buite ons verwysingsraamwerk. Dis hoe groot hierdie stad is. En hierdie stad daal uit die hemel uit neer na hierdie aarde toe, na hierdie aarde toe. Hierdie aarde wat in 'n verwoeste, leë toestand lê. En lees wat leer die Bybel. Openbaring 20 vers 5, die ander dode, wie is die ander dode? Die goddeloses, het nie herlewe totdat die 1000 jaar voleindig was nie. Daar moet 'n tweede opstanding plaasvind. En soos wat hierdie stad uit die hemel uit neerdal, Openbaring, begin van Openbaring 21 en die Openbaring 20 kom by mekaar. En dit is uiteindelik dan wanneer die goddeloses opgewek word en hulle getal is soos die sand van die see. Wanneer hulle opgewek word. Die goddeloses neem deel aan wat genoem word die tweede opstanding. Die hartseer opstanding, die een waarvan Jesus gepraat het, die opstanding tot die verderf, tot veroordeling. En dan lees ons wanneer die Satan, of wanneer die 1000 jaar voleindig is, sal die Satan uit sy gevangenskap ontbind word.
En hy sal uitgaan om die nasies te verlei. Wat beteken dit dat die Satan uit sy gevangenskap ontbind is? Wel, daar was weer 'n opstanding. Daar's weer mense hier op aarde. Die wat nie Jesus aangeneem het nie, leef weer. Satan is nie meer gebind dat hy niemand het om te verlei en te mislei en aan te voer in goddeloosheid nie. Hier's weer mense wat hy teen God kan opmaak. En so berei hierdie wêreld voor vir die laaste groot geveg wat Openbaring noem Armageddon. En hulle het opgekom oor die breedte van die aarde en die laar van die heiliges en die geliefde stad omsingel. Die nuwe Jerusalem het neergedaal na hierdie aarde toe. Dit word omsingel deur Satan en die goddeloses, die wat Jesus nie aangeneem het nie. En hulle omsingel hierdie stad. En dan gebeur die tragiesste oomblik van hierdie wêreld wat kon gebeur het. En vuur het van God uit die hemel neergedaal. En hulle verslind. En die elemente, sê Petrus, sal brand en vergaan. En die aarde en die werke wat daarop is, sal alles verbrand. Hoe tragies sal daardie gebeurtenis nie wees nie. Wanneer God uiteindelik aan die einde van hierdie 1000 jaar, na daai tweede opstanding, waar die goddeloses uit hulle grafte gebring word, met vuur, die Satan verwoes, en almal wat teen Jesus gekies het. Matteus 25 vers 41 is 'n kragtige teks. Gaan weg van my, julle vervloektes, in die ewige vuur wat berei is vir wie? Vir die duiwel en sy engele. Die vuur waarmee God Satan uitwis, is nooit berei gewees, voorberei gewees, vir mense nie. God het nie die vuur van verwoesting, die vuur van die ewigheid, ons gaan nou na daai woord kyk, het God nie voorberei, sodat goddeloses kan sterf nie. God het dit voorberei vir Satan en sy engele. Hoe hartseer is dit? Dat daar mense gaan wees, wat as gevolg van hulle eie hartskeuse, in die vuur gaan wees, wat nie vir hulle bedoel was nie. Wat bedoel was vir Satan, omdat hulle nie gekies het, om nie Jesus se geregtigheid, sy sterwe, vir hulle sondes, aan te neem nie. Wat gebeur wanneer die mens God verwerp? Hulle sal weggaan in die ewige straf, maar die regverdiges in die ewige lewe. Wat is hierdie konsep van ewig? Ek weet, laat ek dit sommer klaar vooruit sê. As daar een ding was wat my sou dryf om nie in God se liefde te glo nie, sou dit 'n God wees wat die wat teen hom kies, vir ewig en vir ewig en vir ewig te kastei in 'n ewige vuur. Ek sou nie God se liefde in daai lering kon raak sien nie. En ek is dankbaar dat die Bybel iets anders leer, as 'n God wat net vir ewig en vir ewig en vir ewig mense aan die lewe hou, wat teen hom gekies het, terwyl hy hulle in 'n vlamme hel laat brand. Dit praat nie van 'n liefdevolle wese nie. So wat is hierdie ewige straf? Wel, spesifiek in hierdie vers, Matteus 25 vers 46, hulle sal weggaan in die ewige straf. Is dit interessant dat die Grieks wat gebruik word vir die woord straf, is nie 'n werkwoord nie. Dis 'n naamwoord. So die straf is iets. Dis nie iets wat God vir ewig doen nie. Dis iets wat se gevolge vir ewig bly. So, die goddelose gaan nie vir ewig gestraf word nie. Die goddelose se straf wat hulle ervaar, se gevolge is iets wat vir ewig bly aanhou. Nou wat is die gevolge? Wel, kom ons hak net gou 'n bietjie nog langer vas by ewigheid. Ek sien ek het nog
Skryf hier in oor ewig. Judas vers 7. Gaan Judas en hy trek 'n vergelyking tussen Sodom en Gomorra en hierdie verwoestende vuur waarmee God sonde uitwis. Hy sê so Sodom en Gomorra en die stede rondom hulle wat op dieselfde manier as hierdie mense gehoreer het en agter vreemde vlees aangeloop het, as 'n voorbeeld gestel is terwyl hulle die ewige vuur ondergaan. Nou wil ek vir u vra, brand Sodom en Gomorra vandag nog? Daar's niks daar nie. Dis waarskynlik waar die dooie see vandag is. Niks leef nie, niks bestaan daar nie, en daar's verseker nie 'n ewige vuur wat daar brand nie. En tog sê Judas, hulle gaan die straf van die ewige vuur deur, Sodom en Gomorra. Maar dit bestaan, daai straf is nie meer daar nie. Wat dit wel sê is dat vandat Sodom en Gomorra vernietig is, was daar nog nooit weer iets daar gebou nie, en daar sal nooit weer lewe wees waar daai stede was nie. Dit is net barre, dor woestyn, en as dit is waar die dooie see is, wat ek glo dit is, kan niks daar leef nie. Daai plek het nie enige potensiaal vir lewe nie. Dit is vir ewig uitgewis. Ons lees daarvan Genesis 19 vers 24, die Here het swaal en vuur oor Sodom en Gomorra laat reën. Maar dit brand nie vir altyd nie. Die gevolge van daardie uitwissing is iets wat vir altyd bly. Maar nie die brand self, nie die vlamme self nie. Ons lees 2 Petrus 2 skryf ook daardeur die stede van Sodom en Gomorra tot as verbrand, het dit 'n voorbeeld vir ons gestel wat in die toekoms met die goddeloses sou gebeur. So Sodom en Gomorra is uitgewis. Dit het tot 'n einde gekom. Dit bestaan nie meer nie. Die gevolge van daai uitwissing is ewig. Die Bybel sê dit is 'n voorbeeld van hoe God uiteindelik sonde gaan uitwis. Maleagi 4 vers 1 beskryf dit soos volg: die dag kom en dit brand soos 'n oond, en dan sal al die vermeteles en almal wat goddeloosheid bedrywe net soos 'n stoppel wees. En die dag wat kom sal hulle aan die brand steek, sê die Here van die leerskare, sodat daar geen wortel of tak vir hulle sal oorbly nie. En julle sal die goddeloses vertrap, want hulle sal so stof wees onder julle voetsole op die dag wat ek skep, sê die Here van die leerskare. Die ander dode het nie herlewe tot die 1000 jaar klaar was nie. En wanneer hulle dan opstaan, staan hulle op vir die opstanding tot die veroordeling. Na die 1000 jaar vind ons die dooie goddeloses word opgewek vir daardie laaste oorlog, daardie Armageddon oorlog, en uiteindelik word hulle saam met Satan vernietig deur vuur. En sonde kry uiteindelik volkome end. Sien, jy en ek word gekastei, kry swaar, beleef moeilike tye, omdat sonde bestaan. En alhoewel hierdie 'n tragiese dag is, omdat daar mense is wat uitgewis gaan word, omdat hulle teen God gekies het, is dit terselfdertyd een van die mooiste oomblikke, wanneer die lelikste ding wat op hierdie aarde bestaan het, sonde, uitgewis word, om nooit weer sy kop uit te steek nie. En dan het ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. Want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan en die see was daar nie meer nie. Die see wat daar nie meer is nie, glo ek, getuig van die see van skeiding. Johannes sit op die eiland Patmos, sy geliefdes is op die vasteland, hy is geskei van hulle. Daar sal nie meer skeiding wees tussen mense wat lief is vir mekaar nie. Die see sal daar nie meer wees nie, en ek, Johannes, het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, sien neerdal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is.
En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God, die blyplek van God, die tent van God, is by die mense. En hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees en God self sal by hulle wees as hulle God. En dan sal God al die trane van hulle oë afvee. Jy op hierdie aarde al trane gehuil, hartseer beleef, seer kry gevoel. God sal dit alles wegvat. En daar sal geen dood meer wees nie, en ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verbygegaan. En hy wat op die troon sit, het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het vir my gesê, skryf hierdie woorde, dit is waaragtig en betroubaar. Ons kan dit vertrou wat ons hier geleer het, wat ons hier gelees het. Dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee die fontein van water van die lewe verniet. En hy wat oorwin sal alles beerwe en ek sal vir hom 'n God wees. En hy sal vir my 'n seun en ook 'n dogter wees. Maar wat die vreesagtiges aangaan, en die ongelowiges, en die gruwelikes, en die moordenaars, en die horeerders, en die towenaars, en die afgodedienaars, en al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal. Dit is die tweede dood. Dis die dood van finale uitwissing. Daar waar daardie vuur hierdie wêreld sal skoonbrand van alle sonde. En ek raak 'n bietjie angstig in my hart dan partykeer wanneer ek hierdie lees. Die ongelowiges, die gruwelikes, die moordenaars, die horeerders, die afgodedienaars, die leenaars. Want weet jy, as ek teruggaan na Jesus se verduideliking van gehoorsaamheid aan God, dan besef ek, maar eintlik is ek skuldig aan baie van hierdie goed. Hierdie goed wat in die poel van vuur gegooi moet word. Want Jesus sê, moordenaars is nie net mense wat ander doodmaak nie. Dis selfs mense wat net kwaad word vir ander. Jesus sê, horeerders is nie net mense wat aktief betrokke is by egbreek nie. Dis selfs mense wat net die gedagte daarvan het. Leenaars, wie van ons het nog nie 'n leuen vertel nie? Here, hoe bly ek uit hierdie poel van vuur uit, as hierdie die mense is wat daarin gaan beland, en ek besef dat ek is eintlik deel hiervan. Liefdes, daar's eintlik geen onderskeid in die toestand van hulle wat die tweede dood sterf, en hulle wat dit nie sterf nie. Hier op aarde was hulle almal sondaars. Die verskil is, die wat die ewige lewe in Jesus Christus vind, is die wat hulle sondes aan hom bely het, sy kruisdood aangeneem het, dit hulle eie gemaak het, sy verlossingswerk in hulle eie lewe ingebring het. Ek sê, Here, ek aanvaar wat U vir my aan die kruis gedoen het. Terwyl die ander bly vasklou aan hulle sonde en sê, ek weet dalk die Here het dalk gesterf vir my sondes, maar ek gaan daaraan bly vasklou. En sonde moet uitgewis word uiteindelik. Die vraag is, waar gaan jou en my sonde uitgewis word? Aan die kruis van Jesus Christus? Of in die poel van vuur en swaal, die tweede, die ewige dood. Jesaja 65 sê, ek skep 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, en aan die vorige dinge sal nie eers gedink word nie. Hulle sal in die hart nie weer opkom nie. En so kom hierdie verhaal dan uiteindelik, word dit saamgevat, dat aan die einde van die 1000 jaar, word hierdie dooie goddeloses weer opgewek, die opstanding tot veroordeling waarvan Jesus praat, die tweede opstanding, die herlewing van die dooies na die 1000 jaar, die ander dooies, en hulle word vernietig deur die vuur van God. Hierdie keer nie 'n dood van 'n slaap waardeur hy weer sal opwek nie. Hierdie keer 'n vernietigende ewige dood. En God se kinders, die wat Jesus Christus aangeneem het as hulle verlosser, hulle kry die ewige lewe op 'n nuut geskape aarde,
En vir ewig is hulle daar saam met hulle God. Wat baat dit 'n mens as hy die hele wêreld win, maar aan sy siel skade ly? Wat baat dit 'n mens om alles op hierdie wêreld te hê, maar sy siel verloor? Wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Jy kan of jouself vir Jesus gee, of jy kan jouself vir die ewige dood gee. Hoe dom is dit eintlik om die kruisdood van Jesus te verwerp en te besluit om maar eerder die ewige dood met jou sondes in te gaan, wanneer Jesus dit klaar vir jou gedoen het. Die volgende deel gaan ek vinnig met u deurgaan. Verwag jy Jesus se koms? Is daar enigiemand wat vir hom wag? Nou wil ek vir u sê, of jy nou 'n 7de dag Adventis is of nie, verwag jy Jesus se koms, dan is jy 'n Adventis. En ek sê hierdie eendag by 'n lesing, hier spring 'n oom op, hy sê, nee, ek is nie. As jy wag vir Jesus om te kom. Adventis beteken net iemand wat wag vir die Advent, iemand wat wag vir Jesus se koms, iemand wat uitsien daarna. Ek wil vinnig met die deel dat 7de dag Adventiste is 'n geloofsgemeenskap, 'n Christen geloofsgemeenskap wat 28 Bybelse leerstellings het, waarin ons glo dit is wat die Bybel vir sekere onderwerpe oor leer. En hierdie kerk groei met omtrent 12.000 nuwe dopelinge per dag. Die 7de dag Adventiste kerk. In die week weer 'n ding gehoor, wat sê dis die vinnigst groeiende Christen denominasie in die wêreld. Tans is daar 24 miljoen lidmate, waarvan omtrent 30 miljoen mense aktief bywonend is in 7de dag Adventiste kerke. Die 7de dag Adventiste kerk bedien in 717 tale van die wêreld en het 81.552 gemeentes wêreldwyd. Bestuur 130 universiteite, oor die 8.000 skole waar 2,5 miljoen studente skool gaan. Wêreldwyd meer as 600 hospitale en klinieke. Hier in Pretoria is daar 'n geestesgesondheidskliniek wat aan die 7de dag Adventiste kerk behoort, Vista Kliniek. Die 7de dag Adventiste kerk bestuur verskeie TV's en radiostasies en is een van die mees aktiefste sendingorganisasies in die wêreld. En hierdie sê ek nie vir u sodat die van ons wat wel 7de dag Adventiste is, ons self op die skouer kan klop en sê, ons het goed gedoen nie. Ek sê hierdie vir u, sodat ons onsself kan insien in die kerk wat wag vir Jesus om te kom. Die enigste kerk wat sy naam dit uitroep, Jesus kom weer. Adventis. Dit is wie hierdie kerk is. Dit maak ons nie wonderlik nie. Dit maak ons nie beter Christene as enige ander Christen gemeenskap nie. Maar dit plaas 7de dag Adventiste hier op aarde met 'n sending. En as jy dalk 'n besoeker is, of aanlyn dalk kyk, en jy is dalk 'n besoeker aanlyn, wil ek vir julle sê, dit is hoekom ons hierdie aanbiedings doen. Nie om van jou 'n Adventist te maak nie, maar om vir jou te wys dat dit is wat die Bybel leer. As jy 'n volgeling van Jesus wil wees, en ek wil 'n volgeling van Jesus wees, dan moet ek sy woord volg. As ek 'n disipel van Jesus is, moet ek in sy voetspore volg. Moet in sy voorbeeld volg.
En hier waar ek vandag staan, is ek in my hart oortuig dat hierdie geloofsgemeenskap die kerk is, wat die naaste is aan wat die Bybel leer, wat ek nog teëgekom het. En ek nooi uit, gaan soek die naaste 7de dag Adventiste kerk op, gaan besoek net, gaan kuier net. Daar sal jy reg oor die wêreld, 9:30, op 'n Saterdagoggend, ons het vanoggend se studie gesien, dit is Sabbatoggend, 9:30 sal jy Bybelstudie kry. Reg oor die wêreld, maak nie saak waar jy instap nie, jy gaan Bybelstudie kry 9:30. En 11:00, reg oor die wêreld, op 'n Saterdagoggend, sal jy kan deelneem aan 'n erediens. En dan is daar ook Bybelstudies, wat elkeen van daardie kerke vir jou beskikbaar sal stel. Is daar hoop in al die chaos? In my hart is ek oortuig dat daar is. Ek is oortuig dat dit wat ons hier op aarde beleef, is nie die einde van die verhaal nie. Dit is nie al wat daar is nie. Ons kan verstaan waar kom al hierdie boosheid vandaan. Dit gee my hoop om te weet dat daar 'n liefdevolle God is en dat dit nie hy is wat agter al my seer sit nie. Ek kan sien dat daar 'n verlosser is wat my bevry van sonde. Jesus Christus aan die kruis. Ek kan glo dat die Bybel werklik die woord van God is. En dat dit gesaghebend tot my lewe kan spreek, want dit wat God gesê het gaan gebeur, het gebeur. En dit wat God sê nog gaan gebeur, sal gebeur. Ek kan sien, as ek die Bybel volg, dat God rus in my lewe wil inbring. Die rus van die Sabbat, die rus van verhouding, die rus van hom naby aan my. Daar is hoop in al die chaos, daar's hoop te midde van die dood. Die grootste chaos wat Satan in hierdie wêreld kon inbring. Dis daar hoop, van die dood is nie die einde van die verhaal nie. Daar is 'n opstandingsmôre wat wag vir God se kinders. En daar is hoop te midde van die verwoesting wat hier op aarde besig is om plaas te vind. Want Jesus kom weer. En jy en ek kan gereed wees om 'n ewigheid van vreugde en vrede en geluk saam met hom deur te bring. Daar is hoop in al hierdie chaos wat ons beleef. Amen. Kom ons bid saam. Ons Hemelvader, dankie vir die grootste belofte. Die belofte dat die wat in U glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal beerwe. En Here, dit is my gebed dat as daar iemand is wat na hierdie gebed luister, hier in hierdie kerk of aanlyn, en sê, maar ek wil ook die ewige lewe hê, dat U daardie geloof in hulle hart sal opwek, sal wakker maak. Dankie dat ons in 'n God kan glo wat liefdevol is, wat regverdig is, wat omgee, wat sorg, wat hoop gee, wanneer alles anders uitmekaar uitval. Dankie dat ons aan U, ons God, kan vasklou. Dankie Here vir die belofte dat hierdie wêreld soos ons dit ken, nie die uiteinde van die verhaal sal wees nie. Dankie vir die belofte van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, nuut geskep, 'n nuwe stad, die stad Jerusalem, wat ons tuiste gaan wees, daar saam met U, hier op aarde, waar ons vir altyd in U teenwoordigheid kan wees. Here, dit is my gebed dat U ons sal lei deur U genade om nie deel te hê aan daardie tweede opstanding nie, om nie deel te hê aan die opstanding tot veroordeling nie, om nie deel te hê aan die ewige uitwissing van sonde nie, maar dat ons deur U genade, deur die belydenis dat Jesus Christus ons Here is, dat ons daardeur kan deel hê aan die eerste opstanding. Dat ons daardeur kan deel hê aan die ewige lewe.
Ons wil gereed wees die dag wanneer Jesus kom. Ons wy ons lewe aan U toe. En ons vra, Here, red elke een van ons en ook ons geliefdes. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.